Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkings. Nou ons stap nou al 'n paar dae oor hierdie nuwe onderwerp, né? Nee? Hoe Jesus sy disippels wil genees na die trauma. En hoe Jesus jou en my wil genees na al ons trauma, al ons seer, dinge waardeur ons is, die hurts, die habits, die goed wat met my en jou gebeur het. Begin by wie soek jy en waaroor huil jy? En soek die antwoord binnekant in Christus en vrede vir julle en wys sy wonde en eet saam met hulle. So al hierdie beginsels, so belangrik. Vandag se skrif Lukas 24:39 sê: "Kyk na my hande en my voete. Dis mos ek self. Vat aan my en kyk. 'n Spook het tog nie vleis en bene soos julle kan sien dat ek het nie." Terwyl hy dit sê, wys hy vir hulle sy hande en voete. Hy deel met hulle sy wonde. Mens, een van die belangrikste beginsels van gesond word na trauma is die vermoë om oor jou storie te kan praat. Is om jou wonde te kan wys. Nou kom ons wees so eerlik. Dis so moeilik. Die meeste mense sê, jy weet, ek in my huis in hierdie klein hoekie, al die stories bly binne hierdie vier mure en ons praat nie uit oor wat gebeur nie en ons is secret mense en al hierdie goed, nê, ons en ek het dit ook. Ons almal het dit, nê, ons vertrou nie, ons het seer gekry en ons gaan nooit ons wonde wys nie. Maar Jesus leer ons. As jy wil gesond word, moet jy 'n vertrouelingsgroep kry. Jy hoef dit nie, soos hulle sê, van die kansel af te verkondig nie, jy hoef dit nie oral te skree van die dak af en goed nie, maar jy moet 'n vertrouensgroep kry, mense kry, vriende kry, waar jy jou wonde kan wys. Jy moet so 'n plek kry. Want dis al hoe jy gaan gesond word van jou traumas en jou pyn. En daar's baie, ek bedoel, ons het 'n kursus soos Rou Smart, waar mense bymekaar kom en praat daaroor. En ons het berading en traumagroepe en al hierdie goed, maar jy moet commit om iewers jou wonde te wys. Iewers moet jy kan sê, kom kyk. Dis waar ek is. En hier is die wonderlikste storie en dit het al 1000 maal gebeur reg oor die wêreld, alle mense. Sodra jy sê, hier's my wonde, dan sê ander mense, o, jy ook. Ek het gedink ek's die enigste. Mens, ek garandeer jou, as jy jou wonde gaan wys, jy gaan vriende maak, jy gaan mense maak wat sê, o, jy ook. Jy het altyd voorgegee, jy is so perfek en volmaak en alles lyk so oulik en mooi in jou lewe. Och, so bly om te sien, ek en jy kan nou werklik vriende wees. So 'n groot beginsel van gesond word, wys jou wonde. In 'n vertrouensgroep, 'n klein groep, mense wat jy regtig naby jou kan vertrou, wys jou wonde. Kom ons bid daarvoor. Hemelse Vader, dankie vir Jesus se stap vir stap verduidelik van hoe om gesond te word. Goed soos eet gesond, wys jou wonde, bly kuier by mense, weet waaroor huil jy, wees eerlik oor wat soek jy en vrede, en so kan ons aanhou. Jesus maak dit so prakties. Here, dis moeilik vir ons om ons wonde te wys. Dis moeilik vir ons om oop te maak. Ons is toe boeke, ons hou dit geheim, ons krop dit op, ons hoop dit op binne in ons. Here, help ons om op die regte tye, regte plekke, teenoor die regte mense, ons wonde te wys. En U sal ons help om gesond te word. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie liewe vriende. Sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.